Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Donderdag, die 21ste Maart 2024. Ons doen die nuus in kollig en ons doen vandag net die Donderdag Blits Bulletin aangesien dit 'n vakansiedag is. En ons hoofopskrif sê: Betogers brand bande in Khayalitsha. Verskeie inwoners wat ongelukkig is oor dienslewering in Khayalitsha het gisteroggend baie versper en motorbande gebrand. Sodoende aandag op hulle gevestig te kry. Sedert 3 die oggend het hulle begin betoog oor water en sanitasie wat die afgelope tyd gebrekkig of geensins gelewer word nie. Die betogings het in Walter Sisulu en Baden-Powell-Ryland gebeur. Met die aankoms van die plaaslike polisie is daar 'n groep van sowat 60 mense gevind wat besig was met die brand van bande. Verskeie rubberkoels is afgevuur na vele waarskuwings. Oophot van die gebied is ontplooi om die situasie verder dop te hou. Saak van opsetlike saakbeskadiging en openbare geweld word tans ondersoek. Die plaaslike owerhede sê die paaie is ongeveer 1500 uur weer vir verkeer opgestel nadat alle gebrande bande en rommel verwyder is. Staatsamptenare wat nie senior bestuurders is, gaan vanaf 1 April 2024 'n verhoging van 4,7% kry. Die minister van staatsadministrasie, Khayalitsha, het dit so aangekondig. Advertensie vir vandag. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig by Bloemkiel for you. Dis al vir vandag. Onthou om te like. Deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. Dis gratis.